1 Korintiërs 16 vers 14 sê alles wat julle doen moet in liefde geskied. Selfs voor die dag dat ons sê ja, begin ons werk om 'n goeie huwelik te bou. Net soos om 'n huis te bou, vereis die huwelik drome vir die toekoms en beplanning. Die proses lei dikwels tot vuil hande en gekneusde harte. Dit vereis baie liefde en elke hulpbron wat ons besit. Ons moet alles insit. En ons kom gou tot die verrassende besef dat ons huis nooit regtig voltooi is nie. Daardie lekkende kraan het aandag nodig. Daardie verouderde plakpapier moet vervang word. Waarom maak die oond daardie geraas? Beter as 'n kontrakteur het ons 'n voorspraak wat langs ons werk. Jesus leef om vir ons voorspraak te doen. Wanneer ons met vrymoedigheid die troon van genade nader, beloof hy om na ons te luister en namens ons te werk. Soos elke meesterkunstenaar gee hy noukeurige aandag aan detail. Elke projek is 'n arbeid van liefde. Die kleinste taak word met die grootste sorg gedoen. Hy loop nooit uit in die middel van konstruksie nie. Hy bly vasberade tot die opdrag voltooi is. Waar jy ook al in die proses is, net besig om die fondament te lê of nuwe aanbouings te ontwerp, gaan voort met droom en doen. Lief hê, lag, beplanning en voorbereiding. Glo met vertroue dat jou meester timmerman 'n meesterstuk in jou huwelik skep. Abba Vader, baie dankie vir hierdie bemoedigende woorde vandag. Maak nie saak waar ons in ons huwelik of in ons verhouding trek nie. Dankie dat ons daardie liefde kan uitleef in elke daad en elke besluit. In Jesus se naam. Amen.